Goeiemôre geliefdes, baie welkom by vanmôre se uitsending. U is ingeskakel by die Evangelies Gereformeerde Kerk Ermelo gemeente. My naam is Dominee Jaco de Preé en allermaal 'n voorreg om die woord van die Here aan u te kan bedien. Vanmôre se skriflesing sal u vind in Johannes hoofstuk 21. Die laaste hoofstuk van die evangelies. Johannes, wat die laaste evangelie is, se laaste hoofstuk, hoofstuk 21. Ons gaan vanaf vers 1 met mekaar saamlees tot en met vers 18, baie merkwaardige gedeelte in die woord van die Here. Vers 1 sê so: Na hierdie dinge het Jesus weer aan sy disippels verskyn by die see van Tiberias, en hy het so verskyn. Daar was by mekaar Simon Petrus en Thomas, wat Didimus genoem word, en Nathaniel van Kana in Galilea, en die seuns van Zebedeus, en die twee ander van sy disippels. Simon Petrus sê vir hulle: Ek gaan vis vang. Hulle sê vir hom: Ons gaan ook saam met jou. En hulle het uitgegaan en dadelik in die skuit geklim, en in daardie nag het hulle niks gevang nie. En toe dit al aand geword het, staan Jesus op die strand, maar die disippels het nie geweet dat dit Jesus was nie. En Jesus sê vir hulle: My kinders, het julle nie iets om te eet nie? En hulle antwoord hom: Nee. En hy sê vir hulle: Gooi die net aan die regterkant van die skuit en julle sal kry. Hulle het toe gegooi en deur die menigte van visse was hulle nie meer in staat om dit te trek nie. Daarop sê die disipel, die een vir wie Jesus lief gehad het, aan Petrus: Dit is die Here. En toe Simon Petrus hoor dat dit die Here is, gord hy sy bokkleed om, want hy was naak, en werp homself in die see. Maar die ander disippels het met die skuitjie gekom en die net met die visse gesleep, want hulle was nie ver van die land nie, maar omtrent 200 el. En toe hulle geland het, sien hulle 'n koolvuur op die grond en vis daarop lê en brood. Jesus sê vir hulle: Bring van die visse wat julle nou gevang het. Simon Petrus het in die skuit geklim en die net op die land getrek vol groot visse, 153 in getal, en alhoewel daar so baie was, het die net nie geskeur nie. Jesus sê vir hulle: Kom eet. En niemand van die disippels het gewaag om te vra: Wie is u nie? Omdat hulle wis dat dit die Here was. En Jesus het gekom en die brood geneem en dit aan hulle gegee, en so ook die vis. Dit was al die derde keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het nadat hy opgestaan het uit die dode. Toe hulle dan klaar was met die môre ete, vra Jesus vir Simon Petrus: Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief, meer as hulle hier? Hy antwoord hom: Ja, Here, u weet dat ek u lief het. Hy sê vir hom: Laat my lammers wei. Hy vra hom weer die tweede maal: Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Hy antwoord hom: Ja, Here, u weet dat ek u lief het. Hy sê vir hom: Pas my skape op. Hy vra hom die derde maal: Simon, seun van Jona, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat hy hom nou die derde maal vra: Het jy my lief? En hy antwoord hom: Here, u weet alles. U weet dat ek u lief het.
Jesus sê vir hom, laat my skape wei, net tot sover uit die woord van die Here. Ons gaan 'n paar oomblikke saam in die teenwoordigheid van die Here deurbring in gebed. Ons Vader, ons dank U dat ons hierdie gedeelte vanmôre kon lees en dat ons die diep emosie eintlik wat in hierdie gedeelte vir ons gevind word alreeds kon raak sien. Die opwinding, die blydskap, die vereniging, die liefde, die omgee, die mate waarin U uitgereik het tot U disippels, dierbare Here Jesus. En is ons vanmôre dan stil voor U troon, in afwagting om te hoor wat U aan ons wil sê. En terwyl ons bloot die letter kan lees van dit wat neergeskryf is, het ons werklik die krag van die Heilige Gees nodig, ja, die verligting van U Gees, om te kan verstaan wat hierin geskryf is, en dat U dit in ons harte sal indra na U groot genade. Ons bid nou, Vader, dat U Uself sal kom verheerlik en dat ons harte vanmôre weer gevul sal word met liefde en bewondering vir die ewige Seun van God, ons Verlosser en ons Here. Amen. Ons het in die afgelope paar weke het ons sulke wonderlike tye met mekaar saam gehad en vanmôre wil ons graag met u voorgaan hierin as ons met u praat oor het jy my waarlik lief? Het jy my waarlik lief? In die afgelope weke is ons deur die boek Efesiërs en het ons wonderlike tye met mekaar saam gehad. Ons het met mekaar bespreek ons rykdomme wat ons in Christus het, net om so 'n bietjie van 'n tydlyn weer vir u te gee. Die rykdomme wat ons in Christus het, dat ons uit genade gered is, dat ons tydens die Pinksterboodskap wat daar oorweeg is, versterk word deur die Heilige Gees tot die volheid van God. Ons is inderdaad gedaag ook in hoofstuk 4, om nie meer soos heidene te lewe nie, maar om 'n lewe aan te kweek waardig die evangelie. En verlede week met hoofsaaklike fokus op die vaders, maar om dit meer inklusief te maak, ouers, ma's en pa's, het ons gepraat oor om 'n goeie vader te wees, oftewel om 'n goeie ouer te wees vir u kinders. En is dit vir my baie duidelik dat die Here in die afgelope tyd lank met ons besig is om 'n pad te stap waar hy van ons vra om ons lewe in oënskou te neem en eerlik te oorweeg of is ons op die standaard waar ons behoort te wees. Dat ons gedaag word om die rykdomme wat ons in Christus het weer op te neem en weer in diepe afhanklikheid van hom te leef met die wete dat ons gered is en dat daar in ons redding ook vir ons 'n taak is, dat ons geskape is in Christus Jesus tot goeie werke wat hy vir ons voorberei het, dat ons sy maaksels is. Ja, ons is gedaag om so te lewe dat ons lewe nie dieselfde is soos die heidene nie, en God roep ons tot 'n heilige lewenswandel, 'n lewenswandel anders as die res van die heidene. Jy sal mos weet, hulle sê, 'n dooie vis gaan saam met die stroom, maar 'n lewendige vis gaan teen die stroom. En ook dan, op die veld van ouerskap en op die terrein van ouerskap, dat ons sinvolle, goddelike ouers sal wees, wat Godvreesend is,
en waar die woord van Christus rijkelijk in ons woon, zodat ons kinders dit kan onderrig in die weer van die Here hoe hulle moet leven. Dit alles in die diepe afhankelijkheid van die versterking van die Heilige Geest van God in ons innerlijke mens, zodat ons uiteindelijk so kan leven dat Christus deur die geloof in ons harte kan leven en ons die liefde van Christus kan begin begryp, die omvang daarvan, en vervul kan word tot al die volheid van God. Nou, dit is nou die so vlug deur die boek Efesiërs en dit wat ons tot dusver toe met mekaar behandel het. Vanmôre raak ons werklik die kern van dit alles aan in ons verhouding met God en dit is, het ons hom waarlik lief? Of om die woorde van die apostel Johannes te leen in sy evangelie en die vraag te vra asof Christus self vanmôre die vraag aan u en aan my vra is, het jy my waarlik lief? Is jy werklik lief vir my? Om het tree terug te neem, in Matteus 11 vers 29 verklaar Jesus van homself hierdie woorde, want ek is sagmoedig en nederig van hart. En terwyl een mens deur die loop van die evangelies in die bediening van Christus op plekke en sy interaksie met baie mense die liefde en die sagmoedigheid van Christus so duidelik kon gesien het, is hier die finale interaksie hier by die strand van Tiberias, kort voordat hy eintlik opgeneem is in die hemele op 'n wolk, is sy interaksie met hulle hierso ook een waarin die sagmoedigheid en die sorg en die besorgdheid en sy ontferming baie duidelik, maar ook sy opperste gesag. Hierin vind ons die disippels nie waar ons eindelijk sou gehoop het om hulle te sien nie. Ons vind hulle nie in die boevertrek nie. Maar ons vind hulle weer as vissermanne. Daar waar die verhaal begin het, bykans 3 jaar gelede, ons vind hulle weer precies daar, terug op die waters. Vanmorgen se boodskap, glo ek dat u vanmôre net weer die Heer Jesus sal liefkry, as u net sy liefde en sy genade en sy ontferming in die ontvouwing van hierdie teks sal raak sien. En dat dit die nodige haakplek vir u sal gee en agtergrond vir u sal gee, waarin die vraag gevra is, het jy my lief? Ek meen, om so 'n vraag te vra, eis toch sekerlik 'n konteks. Een mens gaan nie net van meet af by een vertrek instap en iemand point en vraag, het jy my lief nie? Daar is een gesprek wat vooraf gaan, daar is een context, dat iets gebeur wat het vooraf gegaan het, wat het nodig maak om daar die vraag te vraag. Ons gaan vanmorgen dan, is een tweedeel boodskap hierdie, ons gaan vanmorgen dan eerstens kyk na die, sal ons sê die achtergrond, die context, wat het aanleiding gegee tot die vraag, ons gaan die vraag ook so'n bykie met mekaar bespreek, volgende week sal ons dan meer ingaan, en dan sal ons meer van verse 15 tot 25 met mekaar saamlees. So ons gaan sien hoe dat Petrus opgetree het, Petrus' foute, Petrus' gebreke, en hoe dat Christus in dit geantwoord het, en dat ons daarin net die wonder van Jesus se sagmoedigheid kan sien. Wat ons heel eerstens van Petrus kan vind hier, wat nou die agtergrond betref, waar hulle self nou bevind, is Petrus verraai sy roeping. Petrus is eindelijk in 'n staat van beskuldiging. As jy kyk na vers 3, Simon Petrus sê vir hulle, ek gaan visvang. Nou, Simon is 'n baie prominente disipel, en hy was eintlik, soos wat baie kommentare om sal beskryf, 'n disipel leier, hy was die leier onder hulle gewees. En dis toe hy die leiding gee en sê, ek gaan visvang, is die ander saam met hom. En sê, ons gaan ook saam met jou gaan visvang. En so is Petrus in 'n baie diep staat van beskuldiging, want nie net verraai hy sy roeping nie,
maar door sy gebrekkige leierskap beïnvloed hy ook ander om saam met hom hulle roepinge te verraai. Nou as u tot nou toe die verhaal gevolg het en as u die skrif nou ken tot en met hierdie punt, dan sal u ook weet dat Jesus het nou al reeds aan sy disippels verskyn en dat hy reeds aan hulle die roeping wat hy so baie duidelik ook in die voorafgaande gesprekke in hoofstukke 13, 15, 14, 15 en 16 en daar die hoofstukke waar Christus hulle gedaag het tot die feit dat daar moet vrug wees op hulle bediening, dat hulle roeping steeds staan, dat hy gaan weggaan van hulle af, maar dat hulle werk voortgaan, het Christus dit nou na sy opstanding weer aan hulle bevestig, toe hy vir hulle gesê het in Johannes hoofstuk 19 vers 6, 1, vers 21 verskoon my, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook, dis Johannes 20, excuse, ek geweet ek was 'n fout, Johannes 20 vers 21, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En seel hy daardie roeping van hulle met die opdrag dat hulle moet waag op die belofte van die Heilige Gees en in vers 22 van Johannes 20 het hy op hulle geblaas om aan te dui die vervulling of die verseëling en die koms van die Heilige Gees wat sal kom, ontvang die Heilige Gees, was sy woorde. En nou bevind hier Petrus om 'n paar dae later, ongeduldig, op 'n baie lae plek in sy geestelike lewe, en in onwilligheid om langer te wag, sê hy vir sy maatsdisippels, ek gaan visvang. Ek gaan nie langer die dienswerk waartoe die Here my geroep het, deursien nie. Ek sien nie kans om te doen wat van my verwag word om te doen nie. Hy ken visse. Hy weet hoe werk die bedryf. En hy sal eerder teruggaan daarna toe, dit wat hy weet om te doen. En dit waarin hy homself waardig ag om te doen. Maar as 'n disipel van die Here, hy ag homself nie waardig nie. En alles wat hy dan gedurende 3 jaar wat hy met die Here gewandel het, gee hy prys in 'n oomblik wat eintlik impulsief was. En sê ek gaan visvang. Maar die Here in sy genade en in sy wysheid konfronteer hulle nie nou hier op hierdie punt nie. Hy storm nie met respek gesê op Petrus af en konfronteer hom oor waar hy homself bevind nie. Petrus, jy behoort van beter te weet nie, het jy dan niks geleer van my nie. Wat is die Here se antwoord? Hoe benader die Here vir sy disippels? En weer eens, Petrus en Jesus hier het 'n besondere fokus in hierdie teks. Wat sê hy vir Petrus en die ander? Kom eet. Net vroeër dit in hoofstuk 5 vers 5 vra hy vir hulle, my kinders, het julle iets om te eet? Sy besorgdheid. Het julle kos? Is julle reg? Is julle honger? Hulle sê nee, ons het nie. Nou nooi Jesus vir hulle om eet. So hier sit Petrus in sy laagtepunt en dis waar Jesus vir hom ontmoet. Hy ontmoet vir Petrus op 'n laagtepunt in sy geestelike lewe. Daar waar Petrus homself nie wil bevind nie. Moontlik het Petrus gedink hy sal nooit weer daar wees nie. Maar nou bevind hy homself weer en die Here ontmoet hom daar. En hy sê kom eet saam met my. Miskien is u in u geestelike lewe so afgetakel deur teleurstellings wat u gedoen het, dinge wat u gedoen het wat u so teleurstel in uself. En so teleurstel en u voel, hoe moet die Here oor my voel en u kan net nie dink dat hy u genadig kan wees in enige sin nie, dat u dink die verraad wat u gehad het, u is onwaardig om verder in die dienswerk waartoe die Here u geroep het
en dit wat hij voor je leven bestem het, om zelfs ook net als sy kind, om verder aan te gaan, en jy sê, ek sien die kans daarvoor nie, dit wat ek gedoen het, is te verskrikkelijk. Vanmorgen sê die Heere vir jy hier die woord, ek staan by die deur, en ek klop, en jy weet dat die Heere met sy kerk praat daar, praat nie met die ongelowiges nie, hy praat met sy kinders, met sy kerk, hy sê, as iemand die deur hoor, my klop hoor, en die deur vir my oopmaak, sal ek ingaan, en om een vetloesing gee. Nee, sal ek ingaan, en met hom maaltyd hou, en hy met my. Dis die hart van die Here, is om jou op jou laagtepunt te ontmoet, en daar met jou te kom gemeenskap hou, maar jy moet die deur oopmaak. Hierdie vraag wat gestel word dan, in verse 17, verse 15 tot 17 verskoon, is dan een vraag ook, wat hom bring tot self ondersoek. Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Is jy werkelijk lief vir my? Is een selfonderzoekende vraag, en die Heere dwing om daartoe. Aars die spraal merk op, dat Petrus het die geneigtheid gehad, om meer van homself te dink, as wat hy moes. Nou, jy sal onthou, dat net een paar dae tevore, het Petrus saam met die Heere Jesus gesit, en Jesus het hulle begin voorberei op die feit dat sy uur naby is en dat hy binnenkort van hulle weggeneem sal word en dat daar een verskriklike krisis gaan gebeur binnen die volgende paar ure en sê Jesus vir hulle hier die woorde, Matteus 26 vanaf vers 31. Julle sal almal in hierdie nacht aanstoot aan my neem, want daar is geskrywe, ek sal die herder slaan en die skape en die kudde sal verstrooi word. Julle sal vanaand aanstoot neem aan my. Waarop Petrus, asof met uitgestrekte bors sê, al sal almal ook aanstoot aan u neem, ek sal nooit aanstoot aan u neem nie. Kyk, Here, van die ander kan u dit glo. Maar my toewyding aan u is van so 'n aard, dat al sal almal u ook verloon, ek sal dit nooit doen nie. Johannes in sy evangelie plaas selfs nog meer klem op die bravade van Petrus, as hy die weergawe so oor vertel. Petrus sê vir hom, Here, waarom kan ek nie u nou volg nie? En dan sê hy hierdie woorde, ek sal my lewe vir u gee. Johannes 13 vers 37. Vers 38 vra Jesus om dit, sal jy jou lewe vir my gee? Voorwaar, ek sê vir jou, die haan sal vanavond nie kraai voordat jy my 3 maal verloon het nie. Een mens kan bijna hoor hoe Petrus na sy asem soek. Hy snak in verontwaarding na sy asem en dink vir homself sekerlik, nee wat, die Heere ken my nie goed genoeg nie. As daar nou een mens is wat nooit die Heere sal verloon nie, as daar nou een mens is met 'n onbreekbare toewyding, as daar nou een mens is met 'n onkwynende liefde vir Christus, dan is dit nou ek, Simon Cephas Petrus. In my lewe sal ek die Here nooit verloon nie. En nou, 'n paar dae later, sit 'n skaam Petrus voor die Here Jesus Christus. En kyk hy hom in die oë met diepe teleurstelling in homself, want hy het hom 3 maal verloon, en breek die Here die stilte na die oggendete met die vraag, Simon,
Seun van Jona, het jy my waarlik lief? En bring dit Petrus tot 'n selfondersoek. Hoe teleurgesteld moet hy gewees het in homself. Die lewe van 'n Christen is 'n lewe van diepe toewyding. En is 'n lewe waar daar 'n daaglikse besef is wat Paulus ook skrywe in Romeine 7 vers 18, ek weet dat in my, dit wil sê in my vlees, niks goeds woon nie. Daar's niks goeds in my nie. Dis die diepe afhanklikheid wat die kind van God het van die krag en die versterking en die vervulling met en van en deur die Heilige Gees. Dat hy so sal lewe, dat hy nie meer van homself dink as wat hy behoort te dink nie, volgens Romeine 12 vers 3. Dit is die gewoonte wat ons sal ontwikkel in ons oggenduur wanneer ons alleen met die Here is, en dis hoekom die oggenduur so belangrik is, dis hoekom die tyd met die Here so bitterlik belangrik is. Maar dat in daardie ure wat ons met die Here spandeer, daar elke dag die afhanklikheid van die Heilige Gees sal wees om te sê, o Gees van God, help my tog dat ek vandag deur u sal wandel, want dis alleen deur u te wandel dat ek nie die begeerlikhede van die vlees sal volbring nie. Dis om so te lewe dat daar gevra sal word, o Vader, verlos my tog van die bose, lei my tog nie in die versoeking nie. Dis om so te lewe dat daar gevra sal word, Vader, hou tog u kind weg van moedswillige sondes dat ek nie teen u sal sondig nie. Daar is 'n diepe afhanklikheid om te bid, o Gees van God, versterk my tog in my innerlike mens, sodat Christus deur die geloof in my hart kan woon. Daar is 'n diepe afhanklikheid van God, nie in myself en op my vermoë as 'n kind van God en in my skrifkennis nie, en dat ek weet dat deur my skrifkennis en deur my toegewydheid en my ywer vir die Here sal ek staande bly nie. Nee, dis 'n diepe afhanklikheid van God. O Here, help my tog dat ek vandag u naam sal behaag. O, om diep te kyk in jouself en op te let op die woord van 1 Korintiërs 10 vers 12, daarom hy wat meen dat hy staan, moet oppas, dat hy nie val nie. 'N lewe van selfondersoek, het ek hom waarlik lief? Maar ons vind ook dat die Here in die derde gedagte ook sy disipel bring tot herstel. Herstel, het jy my waarlik lief? 'N vraag in triplikaat, 3 maal, het jy my waarlik lief? Het jy my waarlik lief? Simon, seun van Jona, het jy my lief? Die kommentare is dit eens, dat die rede waarom die vraag 3 maal gevra is, is in antwoord op die vraag wat hom, of eerder op die verloning van Petrus teenoor Jesus, ook in triplikaat. Ek ken hom nie, ek weet nie wie is die man nie, ek ken nie hierdie man nie, ek weet nie wie is hy nie. 3 maal verloon hy hom, ek ken hom nie. Ek ken hom nie, ek weet nie wie is hy nie. En nou sit Petrus voor Jesus, gebroken, en sekerlik voel hy onwaardig om nou voor Jesus te sit. Hy wat so vol bravade was, wat nou so diep gekwes is deur sy sonde, deur sy verloning, deur sy verraad. En hy sit voor die Here Jesus
en hy een maaltijd saam met hom, en die Heere vraag hom driemaal die vraag, het jy my lief, en antwoord, dat het kan deurdring tot Petrus, ja Heere, ek het u lief. En telkens wanneer die Heere dit vir Petrus gevra het, en Petrus bevestigend op dit geantwoord het, het hy vir hom getaak met 'n opdrag. Ons gaan volgende week bietjie meer by dit stilstaan, so ek gaan nie lang daarop borduur nie. Maar dat hierdie taak uiteindelik ook alles van hom sal eis, vers 18 en 19. So hy wil hê dat Petrus moet verstaan, Petrus, dit wat jy vir my wil doen, kan alleen gemotiveer word deur jou liefde vir my. Hy herstel vir Petrus. Hy kom nie na Petrus met 'n appeltjie met jou te skil soort gesprek nie, maar om hom te herstel. Is dit nie precies wat Jesaja ook vir ons leer van hom nie? Hy sal die geknakte riet nie verbreek nie. En die dowwe lamp, het sal hy nie uitdoof nie. Ja, dit is konsekwent met alles wat ons van God weet, dat hy 'n God is wat herstel, want dit was ook die heel eerste gesprek wat hy gehad het met 'n gevalle sondaar Adam. Waar is jy? En as jy die tekst gaan lees, dan sien jy dat die bedoeling van God was daar, die bedoeling van daardie gesprek was gewees om te herstel. Was nie gewees om pakslaai te deel nie, het was nie gewees om te veroordeel nie, het was gewees om te herstel. Ja, selfs David, in sy gebrokenheid oor sy sonde en die feit dat die sonde wat hy gedoen het, hom so gebreek het in sy menswees binnenkant, dat het so die sin van sy verhouding en die vreugde van sy verhouding met God heeltemal gestroop het van hom af. Selfs hy maak vertroue op die herstel van God, as hy in Psalm 51 vers 10 sê, laat my vreugde en blydskap hoor, laat die gebeente juig wat u verbrysel het, Here, herstel my. In vers 14, gee my weer die vreugde van u heil, en ondersteun my deur 'n gewillige gees, herstel my. Vers 16 en 17, laat my tong u geregtigheid uitjubel, Here, open my lippe, dat my mond u lof kan verkondig, herstel my. Herstel my, herstel my, herstel my. Hy los nie in ellende nie. Dit is, en herinner toch so, en is die laaste voorbeeld, aan Elia, toe Elia na groot werk maar wat hy gedoen het vir die Here, maar in vrees waar Elia eintlik aan sy eie lewe wanhoop en in 'n vorm van 'n depressie verval, oorweldig is met wanhoop, en die Here sê vir hom, staan op, eet. Hy herstel hom, hy versterk hom. Ek weet nie waar u in u geestelike lewe mag wees nie. Maar ek wil vanmôre, en dis die gedagte hier, dat u sal weet dat onse God is nie om ons weg te wys nie, maar in sy vaderlike sagmoedigheid ons geestelik te herstel, te bring waar ons moet wees. Ek weet nie waar u jouself bevind nie, maar u weet waar u vanmôre is. Moontlik deur een of ander sonde wat u gedoen het, moontlik net deur dat u voel u is net geestelik onwaardig en u is
oorweldig en jy is arm geestelik en jy is elendig geestelik en jy is versla geestelik en jy is platgeslaan en jy het net geen meer krag in jy nie en jy voel jy kan het nie meer nie en wat is op jou en die nut daarvan van alles en van die verhouding met God. Die Here kom en hy ontmoet jy daar. Hy ontmoet jy op die laagtepunt. Hy sê nie vir jou, kom hier naartoe nie. Hy gaan kry jou daar. En daar waar jy in jou gebrokenheid is, ontmoet hy jou. En voed hy jou. En versterk hy jou. Hy dwing jou tot selfonderzoek. Myself werklik weer af te vra, Here, het ek u waarlik lief? En deurdat hy u dwing tot selfondersoek, u na jouself kan kyk en weer kan besef dat u in diepe afhanklikheid moet lewe van hom en sy krag en sy vermoë en sy genade en dat u sal vra o Here dat u my asseblief weer 'n vars liefde in my hart sal werk teenoor u en dat u in daardie herstel ook dan sal voortgaan want hy is ook 'n God wat herstel. Die vanmôre so die Here sal vertrou om u weer te kom ontmoet. Vader, ons dankie en ons aanbid u dat u 'n God is wat ons ontmoet en dat het van die begin af is hoe u met ons werk. Nie dat u verstoot nie, nie dat u wegstoot nie, maar dat u ontvang en dat u ontferm en dat u omhels, dat u versterk, dat u maaltyd hou, dat u gemeenskap het met ons en ons saam met u en dat u ons roep tot gemeenskap met u, dat u gees aan ons gegee het om ons ook te kom troos, u wat ook die God van alle vertroosting is en die Vader van alle ontferminge is, dat u ons ontferm, dat u ons vertroos, dat u ons versterk. En Here, vanmôre het ons as het ware, soos die disippels van ouds, voor u gesit en kon ons eet van die spys wat bedien word van die woord. En nadat ons geëet het, die vraag wat nou by ons moet bly, het ons u waarlik lief. Amen. Baie dankie dat u vanmôre dan ingeskakel was by ons en ons vertrou dat die Here met u gepraat het en ons vertrou dat die pad vorentoe vir hierdie week vir u geseën sal wees en dat u die Here sal vashou en sal soek. Het u hom waarlik lief. Die genade van ons dierbare Here Jesus Christus, die liefde van God ons hemelse Vader en die tere opsoekendheid van God die Heilige Gees, wees en bly met u elkeen. Amen. Baie dankie, tot ziens.